Moeilikheid. As jy daai woord hoor, moeilikheid, dan is dit 'n moeilike woord om na te luister. Dit is nie 'n lekker woord om te hoor nie, moeilikheid. En hierdie lewe is vol moeilikheid. Daar's uitdagings wat die lewe vir ons moeilik maak. Daar's seer, emosionele seer wat die lewe vir ons moeilik maak. Daar's partykeer fisiese pyn wat die lewe vir jou moeilikheid gee en moeilik maak. So moeilikheid is deel van die lewe. Maar Paulus kom skryf oor moeilikheid. Hy sê vir jou in 2 Korintiërs 1 vers 3 en 4. Hy, God, is die Vader. So hoor al klaar weer die sagte woord. God, hy is die Vader wat hom ontferm. Met ander woorde, daar's deernis na jou toe, na jou kant toe en na my kant toe. En die God wat in elke moeilikheid uitkoms gee. Ag, is dit nie die mooiste trooswoorde nie, die mooiste belofte nie? God, ons Vader, wat hom ontferm, wat ons moeilikheid raak sien en uitkoms gee in elke moeilikheid. Ek lees vir jou verder. In elke moeilikheid help hy ons. Daarom kan ons ook weer ander help wat in allerlei moeilikhede verkeer. Ons kan hulle bemoedig met dieselfde bemoediging waarmee God ons bemoedig. Met ander woorde, moet nooit moeilikheid net as negatief en sleg en swaar sien nie. God kom in jou moeilikheid met omgee en deernis. Hy sien dit raak. Hy bring vir jou uitkoms. Nou het jy gegroei. Nou het jy lesse geleer. Nou het jy hoop gekry. Hoekom? Kom ek lees dit weer vir jou. Daarom kan ons ook weer ander help wat in allerlei moeilikhede verkeer. Is dit nie wonderlik hoe God werk nie? Hy kom help my, hy kom help jou. Nou kan ons gaan en ons kan met hierdie selle omgee en met hierdie selle deernis na ander toe leef en hulle help. Ons kan hulle bemoedig met dieselfde bemoediging waarmee God ons bemoedig. Kom ons gaan doen hierdie. Kom ons ervaar God se bemoediging en ontferming en deernis. En dan gaan deel ons dit uit met ander. Wonderlike week vir jou.